Hallo weer en welkom hierso by ons oordeelktyd saam. Dit is die Desembertyd, dis, dis vakansietyd, dit is die tyd wanneer ons almal saam Kersfees vier, die koms van Jesus Christus. En ons wil 'n bietjie kyk hierdie volgende paar weke net na wat is die redes? Daar's 'n klomp redes hoekom Jesus af aarde toe gekom het. En ons kyk bietjie daarna sodat ons dieper kan verstaan die koms van Jesus Christus. En wanneer ons in hierdie tyd Kersfees vier, weet ons ook hoekom. So vandag gou dan ons gaan kyk na Matteus 2 vanaf vers 1 tot 2 as ook vers 11. Hoor gou gou wat sê hy. Hy sê Jesus is in die dorp Betlehem in Juda gebore tydens die regeringstyd van koning Herodes die Grote. Omstreeks daardie tyd het daar sterrekundiges uit die Ooste in van Jerusalem opgedag. Hulle doen toe navraag: "Waar is die pasgebore koning van die Jode? Ons het sy ster sien verskyn en gekom om hom te aanbid." En dan ook sê vers 11: "Toe hulle in die huis ingaan, sien hulle die kindjie by Maria sy ma en hulle val voor hom neer en aanbid hom. Toe maak hulle hulle kussies met kosbare here oop en gee aan hom geskenke van goud, wierook en mirre. Nou, een van die groot goed wat ja, ons weet Jesus het af aarde toe gekom. Hy het tussen ons kom leef as mense, maar maar in dit dink ek baie keer vergeet ons ook dat Jesus self is God. Hy is die seun van God. Hy is heilig, hy is almagtig, hy is wonderlik. Hy is die groot ek is ook. So Jesus verdien ook dat ek en jy hom aanbid. En een van sy grootste hartse begeertes is dat ons as sy mense, as sy kinders hom sal aanbid en in aanbidding teenoor hom sal lewe. En net sê Here, alles wat ek is, alles wat ek het, behoort aan U, want dit is U wat dit vir my gegee het, so ek gee dit terug aan U in daai lewe van aanbidding. Is wat God van ons verwag. So die groot vraag natuurlik vandag ook is is hoe lyk jou aanbidding? Lewe jy 'n leefstyl van aanbidding? Alles wat jy doen, gee glorie aan God. Ken jy God? Prys hom in alles wat jy doen. Maakie saak wat se omstandighede nie, loof hom. Daai leefstyl van aanbidding. Is jy besig om Jesus te aanbid? Want Jesus het gekom ook om aanbid te word. En en soos ons sien in hierdie gedeelte, so wonderlik, hierdie mense het by Jesus aangekom en hulle het gesê, hulle sien hom om te aanbid en toe hulle hom sien, dat hy net voor hom neergeval. So dou aanbid jy Jesus is dit elke liewe dag waar ook al jy gaan hy nooi jou en hy vra jou kom aanbid my dat ek jou god kan wees en jy my kind kan wees en in dit mense is daar sulke groot vrede en sulke groot doel en purpose wat jy ontdaak deur net God te aanbid so die vraag is hoe lyk jou aanbidding en hoe leef jy in aanbidding kom ons bid nou hierdie ook saam vandag Here dankie dat ons kan weet u is die heilige van God u is alles die alfa die omega die begin die einde u is God Here en ons wil net vandag kom en u kom aan bid vir wie I is Here ek dink so baie keer in hierdie lewe maak ons u baie kleiner as wat u regtig is en u is nog steeds God en daarom wil ons kom bid vandag Here help ons 'n leefstyl van aanbidding te leef Here help ons dat ons u elke dag sal aanbid en u al die glorie en al die eer kom gee want Here Dit is wie hy is en u verdien al ons lof, al ons eer, al ons prys, want u is so goed. Here, ek bid vir elkeen wat nou vandag hier na luister. Here, mag hulle ook die keuse maak om 'n lewe van aanbidding te leef, dat alles wat hulle doen en sê, dat mense kan sien, hulle aanbid die heilige God. Here, dankie vir u liefde, u genade. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jy ook dan 'n lewe van aanbidding leef van vandag af vorentoe. Goed gaan moenie die woord erediens misloop nie. Sondagooggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS Die Woord na 49724.